3, 2, 1, go. It's just on 9:45 on a beautiful Saturday evening. We're here at Freedom Farm, which is on the corner of Stellenbosch Arterial and Modderdam Road. And we know of Lady Auntie Rachel and Auntie Dura. They've been looking after kids in the zinc shacks. And one of the gems that we find here at Freedom Farm, sy gaan nou vir ons sê wat haar naam is en dan gaan ons verder praat met haar. Sê gou vir die mense, wat is die naam? Naam is Hajira Kamar. En wat is skool is dit? Ik is bij Katinia Primair, ik is 15 jaar oud. Ik was 10 jaar uit school. En u is nou in graad? 7. Graad 7 man. What's phenomenal about her is dat op die oomblik toe sy nou jou uni report kry, sê gou vir die mense paar van jou results wat sy gekry het van die verskillende vakke. Ik heb al 7 in mijn maths gekregen. 5 van mijn levensvaardigheid. Ja? 6 in mijn Engels. En So jy kan Engels praat nou, kom ons sê ek moet Afrikaans praat saam met jou. But Auntie Rachel is standing right next to her. And Auntie Rachel, this is a young lady, you call her your daughter, and you're very proud of her that she's reverted to Islam. yes. And what did that mean to you when you had to accept her in, looking after like you do for so many children, with her coming saying that she's now going to be Muslim, Auntie Rachel? Ja. Vir my is dit 'n baie ek het vir Adira ontmoet en Adira is 'n baie intelligente kind en sy het nog 2 maatjies gehad, hulle is 2 sustertjies en ek het vir hulle gesien omdat ek in die gemeenskap werk, het hulle baie na aan my hart gelê. Ek is baie oor kinders wat na skool gaan. Ja. En Adira, wat ek hoor, Adira is Muslim. Ek is verskriklik met 'n baie sagte puntjie in my hart vir moslems. Alhamdulillah. En ek weet wat is hulle gee begin om vir mense. Hulle sal hulle laaste gee vir jou. En ek het vir haar ingeneem, maar ek het baie respek vir haar geloof. Ek sal nie laat sy haar geloof vergiet in my woning nie. En sy is 'n kind wat baie lief is vir skool. Ja. Sy is baie lief vir haar ouma. Haar ou 2 oumas en haar Ja. ouma, 'n moslim ouma. Ja. Maar sy is verskriklik lief vir haar en wat haar groot gemaak het. Maar op die oomblik Hajira het die ouers sien. Nee, sy maar mami, sy het 'n mami maar hulle sy is nooit daar gewees vir Okay, haar. okay. Haar ouma, 'n moslim ouma. En ek gaan daarna baie na ouma toe. Ek gaan wys vir haar hoe goed haar kleindogter is. En die dag wat ek vir haar gaan plek so by die skool het die meneer gekyk na haar ou report en hy het gesê die kind wil ek in my klas hê. En So jammer net jy so vir 2 jaar Hajira het jy nie skool gegaan nie. ja. En wat in hy 2 jaar het jy net het jy net gedwaal Auntie Rachel? En ek het vir haar onder my vlerk geneem. Ja. En sy is 'n pragtige, lieflike mens. Baie gehoorsaam, altyd daar om vir my koppie tee te maak. Ai, joh. En sy is baie netjies op haarself. Gaan ons nooit 'n koppie van hy tee proe nie? Enige tyd. Nou sê gou vir die mense Hajira, ons het nou vergeet van hy 2 jaar wat hy in die skool gaan het. Kyk die pragtige resultate wat sy gebring het met die uni report en dit moet vir u en haar ouma baie trots gemaak het op haar. Sê vir my, is verniet om te droom en van ons jong kinders droom nie meer nie. Het u enige drome wat u regtig het, wat hier binne in jou hart sit, wat u sal lyk moet waar kom? ik wil een dochter, wie zie je vandaag? Maar sy is 'n dogter. Een dochter. Oh, ek maak maar joke. So u wil 'n mediese dogter word. Ja, want ik wil andere mensen helpen, wat bezeerd is. Ja. En ik is liever met bewonden te werken. Is bang vir die bloed nie? Nou, wat dink u sal u moet doen om daai droom 'n waarheid te Om maak? school te gaan en om te studeren. En dat mijn dromen kan waarkomen. En u is bereid om hard te werk? Ik is bereid om hard te werken. En weet jy al watter hoërskool u sal lyk om by te word? Ja, ik
Excelsior? Nee, maar hulle dink hulle kan rugby speel en sokker speel, maar ek dink nie. So Excelsior en Antirracial is Excelsior, is dit te ver hier vandaan? Nee, is in Oudbella, by die 4, ek dink is daar by die in Bella. Omdat my seun, ek het vir hom daar gaan skool 'n plek gaan soek en daai omdat hy ons hier in die Squatter kan bly, het meneer vraag hom gesê bring daai seun vir my. Ek gaan nie laat hy sweer op die strate nie. En weet ek is so dankbaar dat hy my seun aanvaar het. Hy's matriek nou. Oh, wonderful. En Azira wil ek graag sien. Ek wil stap die pad saam met haar. En sy is so 'n pragtige kind vir my. Sy lê nog so agter my rug. So ek dink Hajra, ek wil hê iemand in Antirracial. Die kom nog van ons groepie af. Ons maak nie, inshallah, dat ons gaan hard probeer om vir Hajra en miskien as 'n ander kinders in dieselfde boot is soos haar. Ons gaan nie promises maak nie, maar ons gaan die intention clear maak dat ons gaan probeer om vir haar in te kry by Excelsior op die skool wat sy wil bywoon, maar ook om haar skoolloopbaan se fondse te betaal om dit makliker te maak, dat sy net moet konsentreer op haar skoolwerk. En vanaand maak ons daar die intention inshallah on behalf of on Lisa for Change, ons 'n groep wat altyd uitkom hiernatoe. En al wat ons vra is dat u net na haar en al die ander kinders wat u na kyk. Ek weet dit is nie maklik nie, maar kyk net na hulle en ons kan probeer ons bes om mense in te lig wat hier aangaan. Hoe sulke intelligente kinders soos Hajra, ons moet nie kyk waar hulle woon, maar ons moet hulle 'n kans gee. So ons gaan probeer om die woord daar uit te kry, maar vir haar wil ons net sê, Hajra, vasbyt, onhou Allah eerste en dan sal alles regkom inshallah. Klein stappies en onthou dat goeie mense aan die Rachel en die Dora wat omgee vir u en jou ouma. As u hard werk, net vanaand sê ons, u moet nie worry oor enigiets anders nie. Doen net jou skoolwerk, doen alles op tyd, doen wat u moet en ons sal die verder die pad saam stap met u. Ja. En die Rachel, ek wou u sal ook lyk om 'n community garden te begin te hê. Ja. As die grond lekker vrugbaar is. Ja, die grond kyk jy so lekker swart. Jy vat dit so deur jou vinger. Ayo. Dit is ek het mos maar op plaas kan jy. Ek het so anders so kaalvoete geloop daar op die plaas. Ja. So wat vir my, ek wil graag die vrouens oplig. Ja. Ek wil hê hulle moet elkeen ook 'n tuintjie begin in hulle jaar. As die space vir tuintjies is. Ja, is baie space, wat ek wil graag daai doen. Ja. En dan ek wil ook ons jong tieners. Ja. Ek is baie besig met hulle. Ek is so proud op hulle. Dat ons het langlaas 'n pregnancies gehad. Wow. Ons het langlaas ons jongs kinders op drugs gehad. Ek is maar almal se ma met die gemeenskap vrouens wat ons my ondersteun. So as ek in die area is, hier kan ek maak 'n inboek hierse. Maar die Rachel, ek is bly, want hy skak is hier, en die skak is van Islamic Relief en ons gaan saam met hulle praat want die is die tipe werk wat hulle sal lyk om te doen om vir julle te help om 'n groentetuin te begin te in die gemeenskap, so Ankel Ishak. Ons gaan praat daar saam met hulle, want die is die werk wat hulle ook doen en hulle is saam met ons en ons partners. So miskien sooner than what you think, sal daar miskien 'n groentetuintjie of 2 hier kom en ons gaan die eerste van die hoe sal hulle sê, die eerste saadjie plant. En as daar whatever dit is wat ons plant, as hy kom, ons maak sop van die eerste. Ek wil net sê, ons kom vir die eerste pot sop, kom ons deel. Ek by oor sop maak. Ek maak vir die gemeenskap sop. En dit is so vir my 'n plesier om te sien wanneer ek pot maak. Ek het by Jenzira die moslimpot, ek koop 'n moslimpot. Kry jy 'n moslimpot hier seker? Ek noem dit 'n moslimpot met Jenzira gekoop. Ja. En ek so lekker dit boem. Ja. So ek hou van en ek maak hom op die vuur. Ja. Dan as ek by julle huis gesit, Ja. eet dan saam in daai pot. En
so lekker om Sal julle miskien iets goeie soos plastiek markeer en sulke dinge vir binne as dit miskien lek of so? Ja, ons het gekry nou by City gekry. Maar wat is baie smart, ons vra altyd ons het nou 'n mannetjie wat vir ons kyk hoe dis maar jou dak lyk of jou balk is nog nie lekker nie, dan help ons. Ons is hard besig daarmee ook. So ons doen alles in een. Moenie worry nie, maar jy het gedink die boeberunners bestaan nie meer nie. Ons is 'n bietjie groter geraak. Daar's meer plekke wat ons nou na toe gaan, maar nou net, ons is maar net 'n phone call away. Ek weet jy het Nadir en Faisal se nommers. Gee maar vir ons 'n lykie. Wat Hajira? Moenie dink enigiets anders dink jy gaan hy vlaggie waai vir al die ander jong dames hier om ook terug skool toe te gaan. Al wat jy moet doen soos ek weer sê, doen net jou skoolweek allereerste en kyk om na al die mense wat vir u omgee. Sy sal die droom sal 'n waarheid word inshallah. Okay, sê amen inshallah. Ja, sê. Dankie uit die reis vir die tyd. En nou hier vandaan af is nou amper tyd. Ons het gesê 67 minutes van Mandela wil ons hier deurbring. Ons gaan nou vir die eerste keer Valhalla Park toe ook. So ons gaan daar die mense wat sy ondersteun. As daar enige boodskap wat u vir die groepie sal lyk om te gee. Ja, ek wil net sê baie dankie. Ons het 'n bietjie die boeberunners verlang. Ons het nou so 2 dae gelede het ons gepraat, ons het so uitgekyk en ons het baie mooi gepraat en die kindertjies het gesê hulle kan nie wag meer nie. So ons wil vir julle sê baie dankie vir almal wat die Vader uitgestuur het vanaand om vir ons hier in die koue aand vir ons almal die maggies vir al die kindertjies te vul. En ook dan vir die groot mense wat hy lekker warme kombers oor hulle. Ek voel vanaand 'n Spaan maar hulle is elke dag vanaand. So dis 'n bietjie sterk gesig, maar ek kan vir julle sê baie dankie. En ek hou ook van Hajira. Ek sê altyd van nooit jou geloof vergeet nie. Waar sy in my woning is, staan sy op en sy spraak. Sy is vir my iets baie mooi. Ek kyk my aan haar. So ons gaan 'n paar baaiers en doekies ook bring, né? Ja, sy kan baie goed doekies. Hulle die ander mannetjie het gebring die die salaattoppe. ja. En sy het vir almal dit aanteken vir doekies gesteek. En ek sê, "Joh, maar dis is mooi." Maar en almal het so geloop en hulle was baie keirig om sy gaan hulle honker toe kom terug tot op die kleintjie. Maar ek kan sê, jy weer eens baie dankie. Nie 'n probleem, Antjie. Dankie baie vir u dat u die huis oopgemaak het vir ons en dat ons vir die mense kan help. Okay? Goed gaan? Ons net aan die se gebed. Né? Sê. Daar kry sy ja. Kom hier, sien ook. Alright. Okay, so ons is op pad Valhalla Park toe aan die Rachel. Het die foonnommer? Ek sal van die Rachel weer 'n miskool gee. Yes, net Nee, dan ons 'n draadjie maak. Ek sal saam as